Okay, ouens, so kom ons recap gou-gou net so 'n bietjie wat ons nou geleer het van grafieke. So onthou, 'n grafiek kan of 'n kontinu wees of hy kan diskreet wees. Nou onthou, diskreet is iets soos kolletjies, alhoewel hy nog steeds 'n reguit lyn kan vorm. So kontinu beteken net dis iets wat die heeltyd plaasvind. Die Engels woord continuous beskryf hom mooi. Diskreet beteken dis iets wat elke nou en dan plaasvind. 'n Boksie sjokolades wat gekoop word en later weer gekoop word en later weer gekoop word. Daar's nie iets wat die heeltyd tussenin gebeur nie. Goed, dan die volgende wat ons nou geleer het van grafieke is as hy opgaan, is hy stygend of toenemend. As hy afgaan, is hy dalend of afnemend. En as hy nie op of afgaan nie, is hy konstant. Goed, die volgende dingetjie wat ek nou weet van 'n grafiek af is, teken hom lekker groot. Ek onthou dat die y-as, hy het 'n stertjie wat hang. Die y-as hang af onder toe, so dit is die afhanklike as. Goed, en dan het ek die x-as wat horisontaal is. En as ek met my x 'n sirkeltjie maak en ek maak hom toe aan daai kant, kan ek sien daar staan onafhanklike as. So my y-ene is die enetjie wat afhang, die x-ene is die een wat horisontaal verloop. En wanneer ek daai as 'n koördinaat gaan skryf, onthou dat my x altyd eerste staan, net soos in die alfabet, en my y tweede staan.